Ek is regtig bly om julle weer te sien. Maar ek is ook 'n bietjie hartseer. Weet julle hoekom? Want ongelukkig is hierdie die heel laaste les van ons volgreeks wat ons die laaste 6 weke saam met julle gedoen het. Maar ek weet ons gaan nog baie pret hê in hierdie volgende les, so ons hoef nie nou al hartseer te wees nie, want ons gaan nog 'n speletjie speel en ek wil hê voor ons die speletjie speel, moet julle vir my 'n paar goed gaan haal in die huis of waar ook al jy is. OK? Ek wil hê jy moet vir my gaan haal 'n tandeborsel en tandepasta. Het jy dit? Dan wil ek vir jy moet vir my gaan haal of in jou ma of jou ouma of jou tannie se kas 'n serp. As jy nie 'n serp kan kry nie, gaan haal 'n hangertjie. Een waar jy nie te veel omgee nie. En dan gaan kyk jy ook vir my miskien as jy nie 'n serp of 'n hangertjie kry nie, gaan kyk vir my in of jou pa of jou oupa of jou oom se kas vir 'n das. OK? Ek wag vir julle net hier. Maak gou. Is julle terug? Wonderlik. Ek hoop julle kon alles kry, maar as julle nie alles kon kry nie, dis OK. Maak net of jy dit in jou hande het. OK, so die speletjie werk soos volg. Ek gaan maak of ek voor 'n spieël staan en die spieël is dan nou julle of die skerm voor jou. Miskien jou laptop of jou TV of jou selfoonskerm of wat ook al. So jy moet dieselfde maak. Jy moet maak of dit nou jou spieël is, oké? Okay? So ek gaan eers ietsie wys en dan moet julle dit presies soos ek doen. Is dit reg? Oké, okay, kom ons gaan. Kom ons probeer. Okay, begin ons met die eerste een. Is julle nog by? Het jy dit? OK. Volgende een. Terwyl ek dit doen. Wat is ek besig om te doen? Iets wat ons almal nou al goed moet ken. Ja, ek was my hande. Mooi, julle. Kom ons probeer nog een. OK. Het julle dit? OK, kom ons probeer nog een. OK. Seens, julle kan maar net ook dit doen met julle korter hare. Mooi. Laaste een. Mooi! Mooi julle, so wie van julle kon die hele tyd presies doen wat ek doen? Moet nou nie jok nie. Dis oké okay as jy nie alles kon saam doen nie. Wie kon 3 van die goed saam doen? Mooi! Wie kon alles doen? Baie mooi! Nou julle, het julle agtergekom, dis nie so maklik om te doen as julle nie weet wat ek volgende gaan doen nie. Want dan weet jy nie op wat moet jy so lank volgende dink, waarop moet jy volgende fokus nie, nê? Nou vandag se les is om Jesus te leef. Ons het nou die hele tyd gelees, soos geleer hoe om in Jesus se voetspore te volg en vandag leer ons hoe om soos Jesus te leef en dit is maklik om te doen as jy weet wat Jesus sou doen. Maar dink bietjie hieraan. Ons het mos geleer, ons is gemaak na God se beeld. Ja.
sodat ons Jesus se karakter, en karakter is wie jy is, nee, hoe jy is, hoe ander mense jou sien. So ons is gemaak na God se beeld, sodat ons Jesus se karakter aan ander kan wys. So, as jy mooi daaraan dink, hierdie speletjie wat ons nou net gespeel het, onthou jy, ek het gesê, jy kyk in die kamera van wat ook al jy inkyk as 'n spieël. Ja, so net so is ons gemaak na die beeld van God, sodat wanneer ander mense ons sien, dan kan hulle Jesus se karakter in ons sien. So ons gaan leer hoe om nou soos Jesus te leef en hoe om sy karakter te wys vir ander soos 'n spieël. So laat ons Jesus gaan loof en prys voordat ons meer daarvan hoor. Kom ons volg die voetspore tot in die Bybel by Psalm 100. Kom ons lees. Daar staan: almal op aarde, ek en jy, almal op aarde, juig tot eer van die Here. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom en sing met vreugde en erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. So kom ons sing en prys sy naam.
In die laaste paar weke het ons geleer dat Jesus ons alles gegee het wat ons nodig het om hom te volg en om net soos hy te wees. En nou kan ons Jesus wys vir ander deur ons lewe. Nou vir ons laaste les vandag, ek is nogal opgewonde om hierdie vir julle te wys, wil ek vir julle iets wys deur vir julle te leer hoe om 'n boontjie te plant en te laat groei. Ooh, dis exciting. Ek gaan jou alles vertel wat jy gaan nodig hê om die boontjie mooi sterk en mooi groot te laat groei. OK, is jy reg? So kom ons begin. Sit die watte binne in die glashouer. Dit stel ons liefdevolle Papa God voor. Papa God was nog altyd daar vir ons en hy sal altyd wees. Hy het ons gemaak om soos Jesus te wees en dit is slegs in hom wat ons kan groei. Goed, nou is ons reg vir ons boontjie. Net soos hierdie boontjie reeds alles het wat het nodig het om 'n groot boontjie rank te word wat baie boontjies dra, so het God reeds alles in ons, in jou ook, gesit wat jy nodig het om die beste jy te wees wat daar kan wees. En ek en jy is gemaak om soos Jesus vir hierdie wêreld te wees. Jesus wil hê dat ons sy liefde en sy hoop na elke stikkende deel van die wêreld sal bring. En dan het ons ook 'n tweede stukkie watte nodig. Wat dink julle? Kom ek sê vir julle, hierdie watte stel Jesus voor. So die eerste stukkie watte was Papa God, die tweede stukkie watte stel Jesus voor. Want dit is eers wanneer ons Jesus as ons redder aanvaar en alles wat hy vir ons kom doen het aanvaar, wat ons dan eers in volheid kan lewe. Die volheid wat hy vir ons bedoel het hoe ons moet lewe. En net soos die boontjie iets oor hom nodig het om te groei, het ons 'n verhouding met Jesus nodig om te kan groei. Ons gaan nie kan groei as ons nie 'n verhouding het met Jesus nie. En die houer waarin ons die watte gesit het, is soos wanneer ons deel is van 'n liefdevolle kerkfamilie, miskien 'n selgroep en vriende wat vir God ken en wat in verhouding staan met Jesus. Wanneer ons meer van Jesus wil leer, en dan gee dit ons kans om te groei. En ons kan selfs ander nooi om saam met ons te groei. God het ons nie gemaak om alleen te wees nie. Nee, ons het mekaar nodig. So nodig. Is dit dan nou al? Is ons boontjie nou reg om te groei? Gaan hy groei net so van self? Julle is reg, nee, dit gaan nie. Hoekom nie? Dis reg, ons boontjie het nog twee belangrike goed nodig. Kan julle raai wat dit is? Wie het hierdie eksperiment al gedoen? Ja, ons het water nog nodig vir hierdie boontjie om te kan groei en sonlig, ja! So kom ons sit die houer in 'n mooi sonnige plek, naby aan die venster iewers waar hy lekker baie sonlig kry. En dan, net soos die boontjie sonlig nodig het om te groei, het ek en jy ook God se lig nodig om te groei. En wie is die lig vir die wêreld? Wie is die lig vir die wêreld? Dis reg, dis Jesus. Jesus het reeds vir ons kom wys hoe ons moet wees, wat ons moet doen om te lewe soos hy. En al wat ons moet doen is om sy voorbeeld te volg. Ons moet Jesus leef.
Maar het boontjie het nog één ding nodig om te groei. Wat was dit alweer? Wat was die tweede ding wat hij nodig het? Ons het gepraat van die sonlig en water, ja! Nou, wie het Jesus gestuur om saam met ons te wees en vir ons krag te gee om te groei? Kan jylle daai vers onthou? Die gee my krag. Ja, dit is die Heilige Gees. Die Heilige Gees vul ons net soos die water die houer vol maak. Hy is daar om ons te leer en om te lei en ons te wys wat is die regte ding en om te doen en om te ons te wys wat is die regte plek en om te gaan. En so moet ons om dan volg. Ons moet leer julle om elke dag na die stem van die Heilige Gees te luister. Hy sal ons help om die regte keuses te maak, sodat ons die lewe kan leef wat God vir ons beplan het. As jy nie sy stem kan hoor nie, gaan praat met iemand wat jou miskien kan help hoe om die Heilige Gees se stem te hoor en te erken. En dan gaan jy verstaan wat ons bedoel hiermee dat die Heilige Gees jou soveel krag gee. Nou denk jylle, dit is genoeg om net een keer vir die boontjie water te gee. Oké boontjie, jy het nou jou watte, jy het jou sonlig, jy is nou op die regte plek. Ek het vir jou een keer water gegee en dan jy nou maar groei. Gaan hy groei? Ons moet net een keer vir hom water gee. Nee, jylle is reg, ons moet elke dag vir hom water gee. Sodat hy kan groter word en sterker kan word. En net so moet ek en jy elke dag saam met Jesus spandeer. Sodat ons kan groei en kan sterk word. En ons lewe 'n impak maak in ander mense in die wêreld se lewe. So sal ek en jy die beste ek en die beste jy kan wees. Die persoon wat God beplan het vir jou om te wees en boontjies of vrugte kan dra waarvan ander dan kan eet en dan kan hulle ook nie meer honger wees nie, want dan is hulle vol van God se liefde, omdat jy vir hulle van die vrug wat jy dra, waarmee jy groter en sterker geword het deur in verhouding te wees met Jesus, daai vrug gee jy dan vir hulle om te eet en so kan hulle ook 'n beter en 'n voller lewe lei soos Jesus. Nou dit is waaroor dit gaan om Jesus te volg en om Jesus te lewe. Ons is nie net vir onsself gemaak nie, maar ons is gemaak om hoop en liefde vir mense te gee deur ons woorde, deur wat ons sê en deur wat ons doen. So as mense vir jou kyk, soos toe ons nou in 'n spieël gekyk het en gemaak het of dit 'n spieël is, so kyk mense na jou oor hoe jy praat en hoe jy lewe. En so bring ons geloof, hoop en liefde vir die hele wêreld om ons. Nou dit is die goeie nuus van die evangelie wat ons geleer het in 'n boontjierank. Om ander lief te hê en goed te wees vir ander. Dis wat belangrik is vir Jesus. Om dit te doen, help jou om wat belangrik is vir Jesus te onthou. Wees eers lief vir ander mense. Om regtig lief te wees vir hulle uit jou hart en nie te wil beklei of met kwaad gevoelens te lewe nie. Om lief te hê met alles wat jy is en het. Om 'n goeie maat te wees wat soos Jesus lief het. Oefen om ander eerste te stel, totdat jy baie goed is daarmee. Moenie lui wees
om Jesus te dien nie. Wees gereed om vir Jesus te leef met een glimlach. Dien hom met een blye hart. Help ander wat Jesus volg, wanneer hulle iets nodig het. En as iemand een slaapplek of iets te eten nodig het, bied het aan. As dinge moeilik raak, moenie moed opgee nie. Gaan aan en bid. Lag saam met ander as hulle gelukkig is, en huil saam met hulle as hulle hartseer is. Wees vriende met amal. Moenie een snob wees nie, deur net by die koelmaatste wil wees nie. Wees amal se vriende, en wat jy ook al doen, moenie die een wees wat dink dat hy alles weet, of wat altyd die middelpunt van aandag wil wees nie. Wees gaaf en sê vriendelike dinge vir amal, selfs die mense wat na by jou is. Wees ook vriendelik met die wat baie graag jou dag een slegte dag wil maak. En moenie jou asem mors om daaroor te kla nie. Kom met amal oor die weg so ver as moontlik, al is dit soms moeilik. As iemand iets doen wat jou kwaad maak, gaan net aan en moenie probeer om hulle terug te kry nie. God sal dit alles uitsorteer. Hy sal jou help om iemand te wees op wie ander kan vertrou en om die regte ding te doen. Maak nie saak wat nie. Soos Jesus sê, as jou vyand honger is, gee vir hom kos. Of as hy dors is, gee vir hom iets om te drink. Wanneer jy dit doen, sal jy hulle baie verras. En wie weet, dit kan hom sleg laat voel. En dan sal hy anders wil wees. So, wat jy ook al doen, moenie toelaat dat die kwaad die beste van jou kry nie. In plaas daarvan, oorkom die kwaad met die goeie. En so, volg en leef ons, Jesus. Nou die Bybelvers van vandag sal ons ook daaraan herinner en ons help onthou hoe om soos Jesus te leef. Kom ons gaan kyk wat staan daar. Dit staan in 1 Korintiërs 10 vers 31. En daar staan, wat julle ook al eet of drink, of wat julle ook al doen, doen alles tot eer van God. Sodra jy na iemand wat langs jou sit, of maak of daar iemand langs jou sit, dan oefen jy so lank om dit eendag te doen wanneer iemand by jou is, en dan sê jy dit gou-gou saam met my weer. 1 Korintiërs 10 vers 31. Wat julle ook al eet en wat julle ook al drink, doen alles tot eer van God. Mooi julle, baie mooi. Nou jy kan in die spieël gaan kyk en dit sê vir jouself ook, om jou net weer daaraan te herinner, dat jy dit altyd sal onthou. Maar ek dink, ons volgbuddy wil ook 'n laaste keer met julle gesels, en ons kan dan ook nog 'n liedjie saam vir Jesus sing voordat ons gaan. Ons sing sommer die hele dag, elke dag, want is so lekker om God te loof en te prys. Maar voordat julle gaan, moet asseblief nie vergeet om te wag tot heel aan die einde van die video, wanneer ons vir julle nog 'n story gaan wys, wat julle nog meer gaan leer oor ander maniere hoe jy en ek Jesus kan leef en kan wees oral waar jy gaan nie. Hoop jy het 'n awesome week. Bye bye! Wow, hallo julle! Dis hashtag Volleybuddy hier. Al wat ek kan sê na alles wat ons geleer het is, leef Jesus! Is julle gereed? Julle uitdaging vir hierdie week is leef Jesus, maar dis nie net vir hierdie week nie. Jy sien, om Jesus te lewe is iets wat ons elke dag moet doen. Die groep
nooit mense praat van een levensstijl. Al wat dit beteken, is dat jy mag die enigste Bijbel wees wat iemand anderste ooit lees. So jou leven moet Jesus vir ander mense wys. Leef Jesus elke dag, elke uur. Nie omdat jy moet nie, maar omdat jy wil. Hashtag Follow Buddy oor en uit. Ouers, onthou asseblief om op die subscribe knoppie te klik en om ons kanaal te like en te share so wyd as wat jy kan met jou hele familie en al jou vriende. Nou vir ons, hierso in Doxedeo kinderbediening, is verhoudings en families so belangrik. En daarom het vir ons vir julle spesiaal 'n ouergids voorberei waarop julle kan gaan klik op die skakels onderaan hierdie les video en dan kan julle dit aflaai en dit uitprint en vir julle kinders gee om die aktiwiteite te doen en miskien kan julle dalk nog saam met hulle deel hê in al die pret. Geniet dit.